En welkom by ons storie-episode van Coffee Crisis and Conversations met my Zenobia Meyer. Dit is 'n veilige spasie, 'n spasie waar ons meaningful conversations gaan hê oor die uitdagings van die lewe, verhoudinge en die belangrikheid van emosionele welstand. Vandag is ons absoluut bevoorreg om 'n groep dames in die studio te hê wat 'n inisiatief begin het wat absoluut fokus op geloof en die bemagtiging van jong dames. Die fokus is dus om hierdie jong dames aan te moedig om in die skool te bly. Ook om seker te maak dat hulle emosioneel en fisies groei. Die program beklemtoon sisterskap as ook transformasie. Laat my toe om 3 visioendraers aan die bekend te stel. Juffrou Megan Paulse, Juffrou Michelle Peterson en Juffrou Clarissa Joseph. Goeiemiddag en baie welkom by ons vandag. Goeiemiddag, Mevrou Meyer. So juffrouens, dit is opvoeders wat ons vandag het, dis baie bevoorreg. Buiten wat hulle veronderstel is om te doen en betaal word om te doen, dra hulle 'n visie om jong dames te bemagtig. Waarvan kom Glow Girls? Goeiemiddag sê almal. Ek is Megan Paulse. Tans onderwyseres by New Orleans Sekondêre Skool. Hierdie konsep het begin in 2015, toe het ek 'n WKD bemagtiging sessie bygewoon vir Women into Leadership and Management Position. En ek kon nou, dit was nog gedurende die vakansie, Julie maand, en ek het op 'n folio, ons het so baie stories hoor van dames in een vertrekken, en ek het 'n folio geneem en toe het ek die konsep van dit wat hulle vertel en ek gaan skryf dit daar neer, Glow EPH. Nou so voorheen, my vorige skool was in Woestering, wat ek begin met my onderwysloopbaan Eastern Park Sekondêre Skool en ek het neergeskryf kort Glow Girls Leading Our World. Ek het gaan skryf it's all about empowerment vir die jong meisies om in die skoolsisteem te bly en gebaseer op jou geestelike, fisiese en emosionele welstand. Maar volgens die val van die Here, het dit nie uitgewerk by daardie skoolie en as ek nou moet terugdink, het vat my na die teksvers Habakuk 2 vers 2 tot 3, waar die Here sê dat you need to write the vision down, make it plain and simple. So in due time it will happen. So dis waar het begin het en toe, het was nie beskore vir Eastern Park Sekondêre Skoolie en in 2003, die 9de Mei, was dit ons eerste sessie wat ons gehad het. Maar voor dit moes ek nou eers 'n voorlegging aan die skoolbeheerliggaam en die prinsipaal om toestemming moes nou te vra of dit moontlik sal wees. En ek het vir die Here gevra, stuur vir my, sê vir my, wie moet deel wees van dit. Almal is mos ook maar nog nie vir dit. It's like that's Glow. Now it is Glow, I know, huh? But nie te min. En die Here het vir my gesê, Megan, Juffrou Michelle Peterson en Juffrou Clarissa Joseph, hulle elkeen het 'n unieke band wat ons deel. En op hierdie platform kan ek maar net sê dankie vir hierdie 2 dames, sisters. Ons vang trane. Ek sê altyd as iemand met my praat, dan luister ek na jou hart. Ja, En dit is maklik vir mense om woorde te gee vir jou. Maar as jy jou visie dra en ek hoor jou hart, dan verloor jy mentaliteit. En vanat ons ingestap het, is presies wat ek heeltyd hoor. Ek hoor nie net woorde en ek hoor heeltemal 3 dames, onderwysers, opvoeders, se harte wat daar is om dogters, jong meisies te bemagtig. En dit is hoekom julle vandag hier is. Ons sien en ons hoor juffrou se trane. En ek dink dit kom regtig uit 'n goeie plek. Ek dink ook soms het ons die idee om te beplan because we want to do something. Ek het op my hart gelê, die visie is daar. En ek wil dit nou doen. En dan word jy net so 'n bietjie stil gemaak en sê luister, not now. You know, en dalk is dit presies wat gebeur het. Die plan was daar, die visie was daar, maar die skool was nie die geskikte skool gewees het. Maar ek wil by iets by sê wat nou
in my spirit nou val is Psalm 136 vers 139 vers 16 en sê all days ordained for you was written in his book. So dit is definitief although that was the plan, although dit het die Here op haar hart geplaas, alle dae uitgesit vir jou is in die boek geskryf. En wanneer die regte mense, soos hy ook gevra het, so soms dink ons ja aan nie. Ons vra vir pappa vir ons goed, doen vir ons dit, sit vir ons dit, maar ons wil dit nou hê. So tyd is so skrikkelike belangrike. Nie ons tyd nie, maar God se tyd. En ek wil net my vriendin, kollega Maatjie reg help. Ek hoor vroeër dat sy genoem 2003 is 2023. Ek moet gewoon net gou, dan tegnies op in. Dan die volgende 23. Voor die 3 ek gaan nog 'n bietjie leer. Oh my word. 2023. Ek dink hy het God die saadjie geplant 2003. Daar's 'n rede hoekom jy dit noem. Ek kry wondervleis soos wat die gesprek aangaan en ek dink dit is absoluut so belangrik daai ondersteuningsnetwerk. Ek het die conversation gereeld met jong meisies. Daai tipiese ding van as ek terugdink aan toe ek 16, 15, 14, daai ouderdom was en wat nie met my gepraat was nie. En op daai stadium het ek nie geweet dis wat ek moet weet of wat ek moet hoor nie. Maar die moment jy tersiêre opleiding begin, dan besef jy, oh sure, I'm not ready for this. Dis goed wat ek moes gehoor het, wat ek nie gehoor het nie. Dis goed wat ek moes gehoor het om myself voor te berei. Nie fisies, emotionally. En dis kom ek dink is so 'n sukkel met sommige van ons jong dames, want emosioneel is hulle nie sterk genoeg nie. Hulle weet nie hoe om hulle stem te laat hoor nie. Hulle weet om te vind vir hulle self nie. En ek sê altyd dis nie nodig om hard en lelik te wees nie, om jouself te laat hoor. Sommige jong meisies op skool het die tendensie om te dink ek moet my laat hoor sodat iemand kan luister na my. En dit is totally the opposite. Maar ek wil gou net uitkom. Juffrou het nou al reeds baie gesê, maar vir my is the why is belangrik. Ek dink ons almal was, soos ek sê, eens op 'n stadium was ons die girls ouderdom gewees. En daar is tog 'n rede buite die saad wat geplant is, buite die visie wat vir u gegee was. Wat is van die grootste hoekom hierdie program bymekaar gesit is? Zenobia, ek gaan nou begin met die teksvers Johannes 13 vers 7. Waar Jesus sê vir Petrus, toe hy nie verstaan hoekom Jesus sy voete was nie. Wat ek doen verstaan jy nou nie. Maar later sal jy dit verstaan. So direk sê dit sommer vir ons, sommige dinge maak eers later sin. So, ek was 12 jaar oud en toe was ek seksueel gemolesteer deur 'n persoon en ek het vir niemand daarvan vertel nie. En vir 17 jaar het ek dit vir myself gehou en uit my mind het geshift. En ek kon nou die eerste dag toe wat ons die closes met die girls gehad het, en dit was op die 9de Mei 2023. Toe het ons toe nou die sessie gehad toe MI. En daardie dag toe het ek gebesef die 9de Mei, maar dis die rede hoekom jy moes glo begin het. So dis my testimony. En ek kan nog onthou daardie dag, het was emotional vir al die meisies. Hulle sit daar, elkeen het hulle eie seer. Jy is te bang om vir iemand te sê. Gaat hulle vir jou glo? Nee man, deesdae sê mos maar die kinders, hulle jok. Maar deur elke meisiekind wat elke sessie daar kom sit, dit maak 'n verskil in hulle lewe. En dis nie amper op ons as kollegas en glow mamas soos wat ons vir ons skool self, dat ons vra vir hulle luister eens of wat is wat se mee jou nie, op God se tyd. En ek glo kan genesing begin by jouself. Ek moet die persoon vergewe wat dit aan my gedoen het, sodat ek myself kan vergewe. En op die manier kan ek ook ander meisiekinders ook help. Is amper soos having a voice for those who have no voice. Ek wil nou net daarin gekom om te sê dat
Klou is ook die stem of ja, nee, die stem. Baie girls sit miskien met dieselfde probleem. Ja. Hulle gaan nie daaroor praat nie, maar hulle het miskien 'n platform waar hulle net so klein bietjie van hulle emosie kan kom deel. En so klein bietjie net voel daar is dan nog iemand wat weet wat 'n seer ek dra. En dit is mos waar die support inkom, die supportgroep. As ons ons programmetjie opstel, stel ons dit byvoorbeeld nie op met 'n sekere doel. Ons wil nou een van die meisies moet nou opstaan met Ja, die testimony of nou kom absoluut. deel of wat nie. Maar die spontaniteit wat daaraan gebonde is, ja, dit is net ongelooflik hoe die Here werk. Baie kere dan beplan ons die programmetjie en dit wat net daar uitkom, is dan net so wow. Geestelik vervullend. Here, U was reg in die saak. Byvoorbeeld, Megan het nog genoem dat ek moet miskien net noem die programmetjie wat ek dit was nou my heel eerste keer wat ek 'n programmetjie aangebied het. En ek het nog gewonder die week wat moet ek by die dames praat. En ek het vir myself gesê, my geliefkoeste blom is 'n sonneblom. En ek sien dat klou is ook het ook die eienskappe van 'n sonneblom. 'n Sonneblom wat so vir my so 'n sterk blom is. Hy 'n sonneblom se unieke eienskap is mos hy dryf hom daar waar die son is. So 'n sonneblom gaan in die aand gaan en sy koppie laat sak, maar môreoggend as die son opkom, dan gaan sy kop hoog gelig wees. En ek dink dit is wat ek ook vir ons as Klou organisasie of 'n inisiatief meer vereenselwig. En dan het ek ook genoem die sterk stingel van daardie sonneblom wat 'n mens nie sommer maklik kan knak nie. En dit is wat ons by die dametjies wil tydsbring dat ja, die lewe is moeilik daar buite, lewe is swaar. Ons ken nie altyd die omstandighede, ons hoor maar so klein bits en pieces, maar kom ons wees sterk, kom ons lig ons kop en ons kyk na die son. Ja. En die son sit mos bo daar wat ons krag Vandaan kom, absoluut, ja. Maar wat ek nou weer wil bydra tot die hoekom is, juffrou sê nou mooi, die son sit daarbo, maar soms as jy nie van beter weet, jy kry jy die skade weer weg. Ja. En ons almal het 'n storie. Almal, ewen die opvoeders, wie ook al betrokke is, het 'n storie. En so kan ons nou sê, kyk na my, leer uit my foute, leer uit, ek het hierdeur gekom, ek gee vir jou 'n paar riglyne. Maar eintlik sê Vader net, almal wat bemoeid en belas is, kom na my toe. En soos ons het nou leer uit Esther, uit die boek van Esther uit, like, for such a time as this. So ek glo dat 2000 en ek sit nou hier en my kop is die hele tyd besig. Maybe 2003 Megan gesê sy is 2023. Ja, 2003 het sy gesê sy was matriek. Miskien het God al reeds daai tyd die saadjie geplant. Ons weet nie hoekom ons stripes ons dra in die lewe nie. But die stripes is nie ons in nie. Die stripes is sodat ons voorbereid is vir dit wat kom, vir ons meisies, vir iemand anders, vir iemand wat gaan luister na die podcast, for that matter. Die titel is Coffee, Crisis and Conversation. So ons het 'n gesprekvoering hier oor ons crisis in ons lewe. En Klou is gebore as gevolg van 'n krisis wat in Megan se lewe gebeur het. En haar gehoorsaamheid, ek sê dit altyd, haar gehoorsaamheid het gemaak dat ons vandag hier kan sit en daaroor kan praat. Maar ook ons stories van ek is 'n ouma op 'n kind, ek het op die plaas groot geraak. Ek voel ek het die beste lewe gehad. Sonder geld. Ander mense gaan daarna toe kyk en hulle gaan dink is die armste lewe wat sy ooit. Ek voel wees die rykste lewe. Want ek was blootgestel aan so baie dinge. En toe kom bly ek in die dorp en toe word ek aan die
ander sy van die lewe blootgestel, aan die seer, aan die lelik, aan die allerlei goeders wat ek nie van hou as mens nie, you know. En as gevolg van daai stories, Megan is baie braaf, sy praat oor haar pyn, sy praat oor waardeur sy gegaan het. Maar hoeveel van ons kinders weet nie hoe om het te noem, hoeveel van ons is nie bereid om te praat oor ons dinge. En hier sê Vader net vir ons, ek gaan die regte mense op by mekaar sit vir my kinders. Sodat hulle 'n platform kan hê om te sê, like, kom, ons vind 'n gemeenskaplike plek en ons deel daarmee. Ja. En die strypdraers is al ons fasiliteerders wat inkom en hulle kom maak dit 'n klein bietjie beter. God stuur vir hulle as die warriors in en hulle kom gee vir ons hy voice. Yes. Hy sit die mute button, sit hulle, unmute hulle en dan kry die kind 'n lewe en dan voel die dogter, ek kan aangaan. Want as juffrou dit kon gedoen het. Juffrou sê nou hier, sy het 12 jaar, toe sy 12 is, het dit met haar gebeur, toe sy gaan studeer, toe moet sy dit face. But daai was eintlik haar, hoe noem jy dit, grounding time van, hier moet sy nou sterk raak. Man up and get with the program en sodoende kon sy daai skills levels gaan aanleer het om te sê, this is what I did. Miskien gaan jy dit gebruik, maar sien dit as 'n voorbeeld en dan kan jy dit miskien ook op jou manier oplos. So, ek dink die hoekom vir my was, daar was vir my gedoen, daar was vir my gehelp. Ek wil baie graag ook dit doen. En ons kinders sit met geweldige situasies en stories. En soms het hulle net iemand nodig om hulle stem te wees. En ek voel ons is die stem, of Glow, die program Glow, is die stem vir die kind wat nie weet om te praat. So we teach them how to talk about these situations. So dat is my hoekom. Ek is 'n firm believer van, jy het nie 'n klomp mense rondom jou nodig het. Jy het een persoon nodig na wie jy kan gaan, vir wie jy kan sê, ek het 'n bietjie hulp nodig. En ek moet saam met juffrou stem, dit is verskriklik braaf van juffrou om met diese manier te deel. Want het is skeer hoe baie jong dames daar buite sit, wat deur dieselfde gaan. Maar wat nie weet, hoe kom ek uit, hoe praat ek? Ek weet as al buite, dis net as jong meisies nie weet, daar is, maar dit is baie kere 'n bekende persoon, wat dit aan my gedoen het. 'n Plek waar ek veronderstel was om veilig te wees, wat nie 'n veilige hawe vir my is nie. So, hoe gaan ek van veilige spasie, ek is geviolate in die spasie, nou moet ek teruggaan en vir iemand gaan sê, 'n ma of 'n pa gaan sê, jy het my gestuur in 'n setting in, wat my hele lewe eintlik onderste bo gedraai het. Hoe gaan ek van dit af, ek kom uit en ek vra, ek het hulp nodig. Want ek kan nie imagine wat 'n 12-jarige moet deurgaan, met die wete, iemand het dit aan my gedoen, but I need to continue. Ek moet aangaan, ek moet pretend asof ek okay is, en jy is gebroken in die binnekant, jy is gebroken, jy is 12, jy weet nie, jy verstaan nog jou emosies nie, jy verstaan nie emotional regulation nie, hier moet ek aangaan, maar hier gee die Here vir my 'n platform, waar ek ander meisies wat, probably die dieselfde goed, of soortgelyk, of iemand ken, wat deur dit gegaan het, hierso is die platform nou, en ek moet sê, van 'n maatskaplike werker, se oogpunt uit, weet ek nie of die girls in die program besef, hoe absoluut bevoorreg hulle is, om hierdie platform te hê, wat daar mense is, wat letterlik vir jou, die veilige hawe gee, 'n plek waar ek kan kom en sê, ek sukkel met A, B en C, guide my net 'n bietjie, you know. So ja, dit is 'n verskriklike goeie inisiatief. 'n Mens kan net hoop dat dit gebruik word van die girls se kant af. Juffrou het 2 scriptures iewers op 'n video gesit, en ek wil net vinnig net raak daaraan. Die een was gewees 2 Kings 20 verse 5 en dan Proverbs 6 verse 3. Wat is die significance aan hierdie skrifte? As ek nog aan dink, kan sê maar soos die skills, just being you as an individual, but acknowledge God.
At all times, ja. At all times. Okay. En soos wat juffrou Michelle ons ook nou genoem het, like stepping into God's obedience. Sy tyd, nie my tyd nie. Ek moes nie verstaan nie, Ja. maar nou verstaan ek. En wat u moes ook nou genoem het dat who knows, dat die Here dra vir ons elke dag deur. Hierdie meisiekinders, ons maak dit vir hulle ook moontlik as hulle veronderstel nou 80% tot 100% attendance bygewoon het, dit dan het ons 'n jaarlikse seremonie. So die meisiekinders word uitgenooi, hulle betaal self vir hulle kaartjies, ons kry 'n plek en ons enjoy net, hulle dress up, hulle enjoy net 'n lekker ete, samesyn en hulle ons oorhandig en hulle sertifikate, ons balkies, maak vir hulle die glow balkies. So dis 'n regtig amazing tyd net om vir die kinders, vir die dogters ook te wys dat net jou opoffering dit word hanteer. Ja. Né? En ons doen dit vir die liefde vir die Here. His workmanship. Yes. But also think it comes down to them knowing you are seen and you are heard. Nou, baie keer is 'n skool 'n veilige hawe vir 'n kind, vir alle jong dogter. Wat hulle nie noodwendig daai safe space by die huis het nie. Maar die moment as ek by die skool kom, dan stap ek in my veilige spasie in. Om vir hulle net daai wete te gee dat ons sien jou, ons hoor jou en ons support vir jou. Ek dink dit is absoluut belangrik in 'n skoolsetting. Dan wil ek gou net vra, hoekom spesifiek dogters? Hoekom is hierdie program Glow Girls? Hoekom is dit so belangrik vir dogters? Die feit dat ek myself is 'n dogter. En dit hoe kan ek sê dit met my gebeur. So om vir die jong meisies te wys, ten spyte as ek nou so mooi moet gaan kyk, it states here the second paragraph, Glow teams want to empower young ladies to stay in the school system regardless of the odds in the world. En dis baie. Dis Ja. baie. En dis verskriklik baie. So as ek dit kon gedoen het, as jy vir Michelle dit kon gedoen het, as jy vir Clarissa dit gedoen het, wat staan in jou pad? En ek dink baie keer kom dit daartoe neer die kinders op die skool. Sien juffrou staan daar voor in klas, wat se probleme het jy? You know? Hulle het die tendensie om te dink you well dressed, jy het 'n nice kar, jy is elke dag jy kom praat van my, jy het geld. Ek weet nie waar hulle die gedagte kry nie, maar baie keer as ons ook met jong mense werk, dan kan jy sien, hulle het die ding van wat weet jy? You don't know what I'm going through. Waar inteendeel moet ons ook begin vulnerable raak, soos wat juffrou telke male doen. En net vir daai kind daai reassurance gee that I also I've been through something. Soos jy vroeër gesê het, almal het 'n storie. Ons almal het 'n storie. Niemand se lewe tot vandag toe is perfek nie. Om net tyd te maak om met 'n kind te sit, ek sê altyd verhouding bou is belangrik. Want as jy nie 'n verhouding met 'n leerder in jou klas het nie, hoe gaan jy weet as daai kind nie okay is nie? Ek weet dit is altyd maklik, weet die klas is groot, maar net om toeganklik te wees. Ek kan gou na juffrou toe gaan. Dit hoef vir my klasonderwyseres of onderwyser te wees nie, net iemand op die skool. As ek nou terugdink toe ek op skool was, ons almal het iemand ge-idolize. 'n Juffrou wat mooi aangetrek het of 'n mooi bag gehad of daai tipe goed, you know? En net om daai veilige hawe vir 'n kind te wees in jou, nie noodwendig in jou klaskamer, maar op jou skool. Die laaste vraagie wat ek vir julle wil vra, juffrou het vroeër melding gemaak van die event wat julle doen elke jaar. Wat nice is van die girls kan optree en hulle word ge-acknowledge. En is ook lekker vir julle om te sien die groei wat plaasgevind het deur die jaar of deur die jare. Maar met dit weet ons ook, daar is behoeftes. Daar is goed wat 'n bietjie lek. Ek weet ek en juffrou het al op 'n ander platform 'n gesprek gehad oor wat sy graag wil hê moet in plek gesit word vir die girls. Wat is van die goed wat julle vir iemand daar buite wil sê? This is what we need. Waarop mense kan inkom, nie noodwendig finansiëel nie, maar ook soos wat julle gebruik maak van sprekers om in te kom en sessies te kom doen. Daai tipe goed. Wat is van die goedies wat julle nodig het? Ons het actually, met alle eerlikheid, die heel eerste, ons het iets soos 'n tipiese finishing school nodig. Ons kinders word nie geleer by die huis hoe om in die eerste plek op te tree nie. Soms word hy kind alleen gelos en hy kind moet self figure wat om my aangaan waar, want ma is in die werk.
Maar soggens as die kind sy oë oopmaak, is maar vinnig chip, want maar is op pad werk toe. Vanmiddag as die kind uit die skool uitkom, is die kind alleen, meeste van die gevalle, of ouma is by die huis. Daai kind moet self uitfigure, ek moet dit doen, ek moet daai doen, ek moet daai doen. Ek wil nie die platform nou gebruik het nie, maar ek het 'n susterskind, wat op 14-jarige ouderdom met sy swanger geraak. En sy's nou 15, sy het aangehou, sy het uitgehou, sy's graad 9, en ek het nou die dag 'n gesprek met my ma gehad, en toe sê ek vir haar, Mami het, niemand van julle het vir haar gesê, wat om te doen as 'n moeder nie. Niemand het vir haar geguide, dis hoe jy bottel maak, dis hoe jy die kind se, almal was net geskoei op, ja, sy is 14 gewees, sy het 'n fout gemaak, sy het geval in 'n trap, en volgens wet is dit statutêre ryp natuurlik, om eerlik te wees, maar sy het die fout gemaak, kan julle nie raak sien dat sy staan op, sy het skool toe gegaan, sy het graad 8 geslaag, sy is graad 9, en amidst all the other things, is sy 15 jaar oud, sy's 'n kind, sy wil doen wat die ander normale 15-jariges doen, maar nou het sy 'n verantwoordelikheid. Maar niemand het gesit nie, want die lewe het ons so gecondition, the show must go on, ons moet aangaan. En nou verwag julle, sy moet matured wees in haar denke, Wat is dom mamma? maar julle treat haar asof sy nog 'n kleintjie is. En wanneer sy klein wil wees, verwag julle sy moet groot wees, en wanneer sy groot wil wees, verwag julle sy moet klein wees. So we are busy confusing this child. Wie applaud die kind? Wie gaan vir die kind sê, wow, jy is eintlik 'n champion, dat jy deur die trials nog gegaan het, en jy het eintlik geleer. Is eintlik iemand soos sy wat nou moet kom sit en sê, wat gaan in jou kop aan? Hoe gaan jy vir 'n ander kind sê, moenie in hy slag gaan val nie. Moenie val vir hy mooi woorde wat op TikTok vir jou gesê word nie. Moenie die gedokterde piek so kyk en dink jy is nou in 7 heaven nie. Want is gedokter, dit is nie die reality nie, in meeste gevalle. So, dit was nou net vir my, like, opvallend. So, een van dit is 'n finishing school amper om te sê, dis hoe jy vir jou gedra wanneer ons by 'n plek kom en ons gaan eet uit. Dis hoe jy vir jou gedra as 'n dame. Dis hoe jy vir jou aantrek. Ons kinders het nie al die geriewe nie. Sommige van ons kinders het nie die privacy van, ek het my eie kamer, ek het 'n speel in my eie kamer, en ek kan vir my gou finish nie. Sommige van ons moet kamers deel, en baie gevalle is dit gender difference kamer wat jy moet deel, en dis waar jy in hy lokvalle val, want jy moet nou vir jou was. Daar is nie 'n badkamer nie. Jy moet in die kamer gaan was. Nie vir goed wat nou homself figure en ontdek. Sien vir jou. Jy ontbloot jouself. En op die crucialste moments word jy embarrassed deur nie vir goed, omdat hy sekere goed sê wanneer jy klaar voel jy tekortkominge in baie gevalle. So jy moet nog deel met daai. Jy moet so as jy in die publiek kom, of as jy nou gaan kamp of by 'n plek kom, dan gaan jy outomaties wil sê, dis myne, ek eien dit vir my, dit behoort aan my want ek het dit, of ek tree op soos iemand wat nie gewoond is. Hulle die saying sê, al dra ape goue ring, hy bly nog steeds 'n lelike ding. Dis wat hulle mos nou sê. So, sy kan die aap uit die bos uit haal, maar nie die bos uit die aap uit, en daai is ons wat ek baie graag, dit is wat ek heel eerste wil vra, vir wie ook al ore het om te hoor, like, bring vir ons daai, kom leer vir ons, juffrou is nog gelukkig in hy gebied, by haar consumer, verbruikerstudie goedere, maar hulle kan vir die kinders nou al hy goed leer. Ons wil nie geld vra nie, ons vra net, wat het jy, wat jy vir ons kan bring, om ons kinders te help. Gee vir ons kind dalk 'n beurs, motiveer hy kind om te gaan studeer, of gee vir hy kind 'n gerief, 'n ding, 'n rekenaar, of 'n studiespasie, om te sê, joh, jy doen goed onder jou omstandighede, waar ook al jy bly, maar kom, ek gaan vir jou, wanneer dit studeertyd is, gaan ek vir jou 'n safe spasie gou skep, dat jy gou net kan fokus. Wie 'n voorbeeld, en ek slaan altyd my hand in my eie boesem. Sissa wil leer, Sissa moet môre gaan skryf. Sissa moet dink aan kleintjie, want kleintjie word die hele tyd vir Sissa gegee. Is mos jou kind. Kyk na jou kind, want as Sissa uit die skool uitkom, is jou kind. Ja. Right? Nou wil Sissa leer.
As die spasie nie, en ek voel nou, ek dink hier aan nie, want ek het nie besef nie, ek skep ook nie nou die spasie vir Sissa, om te leer nie, maar Sissa nou in die skool nie goed doen nie, dan sit, ja, jy hoeveel so, jy's groot, jy's dit, en dan besef ons, maar ons het nie hy ruimte geskep nie. So as ons net die platformpies nog meer kan kry, vat ons 'n hand. Jy hoef nie geld te gee nie, maar vat ons hand. Kyk wat jy het, wat ons nodig het, en sê, dis hoe ons kan partner. Ek dink ook baie keer, sê maar as ons nog gaan dink aan die glow ceremonie, so gewoonlik sal ons in die loop van die jaar, World Character gebruik ons as 'n fundraiser by die skool. So dis nou min of meer, ek estimate nou hier, sê maar nou, wat, 1500, wat ons nou insamel. En dan word daai geld gebruik, en dan moet ons nou al die uitgawes dek. So as jy nou gaan dink aan, jy het die fotograaf, jy het die decor, en so meer, nou moet jy nog gaan dink dat die dogters, ons was gebless die eerste keer het die Here regtig waar amazing, die dame Kathleen Ngwane, sy was ook een van die persone wat ook deel van Glow gewees het, maar sy het nou stelselmatig maar nou rustig geraak en so meer. Sy het vir ons almal, ons was omtrent seker 60 of 70 persone daardie dag, ons eerste Glow ceremonie, sy het vir almal gebetaal. Sy het my gebel en vir my gesê, Megan, luister gou hierso. Don't worry about anything. Ek gaan alles dek. En ek het gesê, It was awesome. en die Glow-balkies word geborg deur die WKD, mevrou Marina Retief, vir Rose Thompson, hulle was ons vorige maatskaplike werker by ons kring ook, en dan selfs ook die Welde Wie, ek kan nou, Lorraine Hatfield, waar sy ook geld gegee het, dit was 'n R3000 en ek het hierdie benne laat maak, net die waardering, en dit is net amazing, as ons net kan mense het, wat sal inkoop op die idee, soos jy vir Michelle gesê het, ons soek nie geld nie. Glo my, daar was al mense, wat vir ons gepraat het, en wat vir ons gesê het, luister so, wil jy nie deel wees van dit en so nie, en as ek nog nou later, toe ons op 'n haiku gaan, so ons is baie ook betrokke by bewusmaking, dis belangrik, ons het gegaan op die Cancer Hawk, en waar iets wat iemand vir my geapproach het, en ek en Claire was nou op die dag, op die hike, Michelle was nou nie daar nie, en ek sê vir my, luister so, dis iets wat in my geestes, spiritual bots, ek moet dit dus aan my jou deel, en sy sê hoe sy voel, en ons sê vir myself, dis wat ons optel, en ons al drie het besluit, ek weet, Clarissa's woorde was, Megan, as jy gaan toelaat, dat die persoon in gaan koop op die ding, dan onttrek ek my. En ek het net gesê, Here, laat U wil geskied. En ons al drie het dieselfde gevoel opgetel, van wat eintlik mos nou sou gebeur het, is dat die persoon wil nou, soos 'n money making, gebruik vir ons. Maar hier sit byvoorbeeld, made, wat is it? Made for more, Ephesians 2 verses 10, and obviously stay to workmanship of God. Ons wil nie betaal Alles vir die Here. nie. Eer Ons van het die nie 'n Here. salaris hê nie, ons het 'n salaris. En dis ook ons tyd wat ons as Glow mamas ook opoffer om saam met die meisies dit te spandeer. So dit gee ook vir hulle 'n platform, al is die kind nie betrokke by sport nie, Glow as 'n platform waar die kind kan inskakel. Definitief. En dit is eintlik iets wat ek sal sê baie van ons skole nodig het. Daar word nie na die welsyn of die welstand Welstand van van die kinders kind omgesien nie. Is net curriculum driven. En as die kind se welstand Expectation. op standaard is, dan gaan die kind nie floreer in die skoolstelsel nie. So En dit is sommige van ons ongelukkig kindertjies is, ek is nou die ouderdom, nou begin ek bewus raak van wie ek is as mens. En hoe ek lyk en hoe ek moet aantrek, en ek meet myself met my peer. En die groepdruk is 'n groot Dis groot. storie, weet Ja. wat ek nou sê. Ek is maar leek op daai gebied, is die fundie. Maar soms is die kind nie eens 'n waslap, hy deel 'n waslap of sy deel 'n waslap met iemand of seep of iemand sy eie tandepasta nie, en dit ons kan nou dink Dis is baie klein tekortkominge. goedjies, maar dit is iets groot vir daai persoon wat nie haar eie spasie het nie. En dis kom ek altyd sê is be kind. Ja. Be kind. Dis iets wat ons so ligtelik net gooi. Ja. Veral vir die kinders, just be kind. Maar the end of the day weet jy nie waarmee ek
vandag skool toe. Jy weet nie wanneer ek ge-expose was, 'n ma en 'n pa wat beklei gisterand. Daar was miskien iets om te eet. Ek het miskien nie skoon skoolklere aan. Ja. You know wat ek gehoor het, nou kom ek en dit kom weer terug na die veilige hawe waar die skool veronderstel is om te wees. So het kom terug na just be kind. Jy weet hoekom daai kind vandag 'n skooltas het. Jy weet hoekom jy huiswerk gedoen, maar die aanmerkings kom so natuurlik tussen die kinders. En ek dink dit kom terug na wat juffrou toe gesê het, dis net daai basiese terug te bring vir die kinders. Hoe opereer jy? Hoe praat jy? Hoe kondak jy jouself in 'n sekere situasie? Hoe praat ek met 'n onderwyser? Want as 'n mens vandag luister na hoe kinders praat oor die algemeen, dan sidder ek om net te luister na iemand. You know, so die basiese goed by ons jong mense lek verskriklik. Ek wil vir julle baie dankie sê. Vir die tyd wat juffrou hulle uitgekoop het vandag om bietjie te kom gesels saam met my. Ek dink jeugdontwikkeling, veral die ontwikkeling van die jong meisies, is iets wat baie na my hart lê. So ek glo daar gaan groot dinge gebeur vir Glow Girls. Veral omdat julle se harte in die regte plek is. En ons kan net hoop en bid dat die girls gaan ontvang en hulle kan floreer binne in die program. Ek wil ook dan ook vir die skool prinsipaal baie dankie sê dat julle vrygelaat is om vandag hier met ons te kom deel. En so ons hoop dat die ander skole kan inkoop. Dalk nie by dieselfde program, maar by 'n soortgelyke program. So ja, baie dankie vir julle. Van my kant af ook, Zenobia, baie dankie vir die geleentheid en baie sterkte ook met jou werksaamhede wat jy ook doen. Ek wil nie myself indink as 'n maatskaplike werker, alles wat jy moet proses en jy moet vir kinders weer ook assist, doen dit net met die liefde van die. En ons bid die Jabes gebed actually oor die hele podcast. Ja, Dit sê dat die grondgebiede net vergroot word en vergroot, want ons almal het mekaar nodig. Absoluut. Amen. Thank you, ma'am. Thank you for that. So we are fortunate enough today to have 3 of the participants of the Glow program. We have Crystal Davids, Akila September, and Oyama Ndevo with us today. So I'm just going to give you girls the opportunity to introduce yourselves. Crystal? My name is Crystal Davids. I attend New Orleans Secondary. I am grade 11. Good afternoon, everyone. My name is Oyama Ndevo, and I also attend at New Orleans Secondary. I'm a grade 11 learner, and I started attending Glow, or I started being a Glow member in 2023. Thank you. Good afternoon, everyone. I'm Akila September, my first year at New Orleans Secondary. I'm grade 8 now, and this is my first year joining Glow, and so far, so good. So far, so good. Yeah. Okay, I just want to touch on, let's start on what is your experience within the program. If you can just maybe start with how long have you been part of the Glow Girls? Then we take it from there. Anyone? Do you want to start? I can start. As I said, I joined Glow in 2023, and which means I've been there for like 3-4 years, I think. When we Yeah. started, Yes, ma'am. And so far it has been good. It has been good for me mentally. It has shaped me in it has been good for me mentally and spiritually, I would say. Glow guides you it guides you how to behave yourself, I would say, like how to carry yourself as a girl. And your relationship with the Christ, that's one thing that they do like kind of implementing you, like your relationship with Christ. If you feel like you are drained or you're feeling down, the one thing they will always tell you is that if you are rooted in Christ, then you'll go far, or it will help you physically, it will help you mentally, and it will help you emotionally. So that's my experience. I think it has helped me grow emotionally and mentally and spiritually. Thank you. Thank you. For me, I joined this year.
so far, I would also say it's very good because I got confirmed last year and my relationship with Christ was on and off. I wouldn't say I was fully rooted in Him, but I can say now it's gotten a lot better. And I would 100% agree with Oyama. It really changes your perspective on everything, especially after what Ms. said now. I would say also it really shaped me as a person also in this few months I've been part of it. And I'm very grateful that our school has it as a group, as extracurricular. So I would say it's 100% in my books. So ja, is my eerste jaar by die Orleans en eerste jaar wat ek nou Glow join. Vir my, like ek is 'n baie skaam persoon, maar stadig maar seker is Glow besig om vir my te verander. Dat ek nie meer so skaam musiek moet praat en ek is 'n introvert nou, maar ek is besig om uit my ramp te kom. Besig om te praat soos ek het nooit gesocialize met mense nie. Ek was altyd net ek myself. Ek hou nie van baie mense rondom my nie. Ek is soos een wat mal gaat raak. Maar ek is nou met Glow, is het like hulle leer vir my nou om te socialize. Soos ek het een maatjie gemaakt by Glow. Want ek het met niemand gepraat nie. Ek het met niemand gepraat nie. En toe het ons 'n les gehad waar ons met iemand moet leer ken wat ons nou nie ken nie. En ek ken Ilibo, ja, that's her name. Ons twee het saam gewerk en ek het meer uitgevind. En so het ek besef dat is actually nice om ander mense te leer ken as wat jy net jouself in jou rampie en net met sekere mense, jou familielid en so. Mense met wie jy gaan praat, né? En so ek voel Glow is besig om vir my regtig te verander. Nie 'n slegte persoon nie, 'n baie goeie persoon. Ja, dat is vir my en soos ek is eerlik, ek hou nie van, ek het nie gehou van om kerk toe te gaan nie, maar die sessies het so om my spiritually verander. Ek voel meer nader aan God. Ek voel nou nie, ek wil kerk toe gaan. As jy my nie, ek wil kerk toe gaan, die kerk is so lang. Kan so aanstat nie? Ek wil kerk toe gaan en so is besig om regtig om 'n mens te verander in 'n baie bitter persoon, goeie persoon vir my personally. Die een ding wat ek moet sê is juffrouens, hierdie 3 jong dames en ek het hulle voorreg gehad om 'n sessie te kom doen saam met hulle. Wat ek opgetel het daai dag ook en nou, ook dat die girls is very well spoken. Ek weet Akila sê sy is nie regtig gemaklik om te praat nie. Maar my sê jy het hom nog gepraat hoor. Jy het nou gepraat nou. So ek dink daar's 'n groter prentjie as net die spiritual en die fisiese. So sy ook nou sê sy kom leer om te kommunikeer. En dit is waar alles begin om te kan kommunikeer met iemand. Soms raak ons so gemaklik, nê, in ons families, want ek praat net met daai nig en ek praat net met daai neefie. Ek worry nie regtig oor die ander nie. Nou kom jy in 'n platform word vir jou geskep waar jy nou leer om met ander mense te kommunikeer, waar jy leer wat dit is om verhouding te bou. En ek dink dis 'n holistiese benadering vir my. So daar word nie net gefokus. The focus is not just on one thing. But it's a holistic approach, and it's something that you want to see a young lady, die eienskappe, die waardes wat ons jong dames moet hê, wat ons graag sou wou hê, hulle moet hê. So the one thing I also want to ask is, and you, Akila, made mention of hoe jy was en hoe jy nou is in 'n kort tydjie. If we can just speak you two as well, just make reference to what type of person were you before you joined the group? How did you conduct yourself? How did things change since you have started and through the whole process? Waar is ons nou? As ons kyk na hoe ons kommunikeer, hoe kontak ons osself, watter tipe girl is ek nou? Anyone? I'll start. Before I joined Glow, I was also like, I'm very introverted. I'm always in my house. And like how you mentioned that, always with that one cousin or with the family.
I don't leave my house much, but not in a way of like, oh, I don't have friends or anything like that. It's just because I prefer it, you know. I created that atmosphere for myself at home to only want to be there. Like, you know, my bed is there, the kitchen is just there, go get something nice. Comfort zone. Yes, it's my comfort zone. And this year, after joining Globals especially, I started going out more. Or not only out more, but I started hanging out with not only family, not only with my close friends, but with other people also. And I, especially last year, it was a very bad year for me. In term 3, I would say, I didn't come to school for like 3 weeks because I could just not leave my bed. And this year I started therapy and it's been much better. And especially every Wednesday afternoon after school going to Glow, it's like I have something to do now that's not just with family, not just with my friends, because not many of my friends are in Glow. I do tell them, join, come with. But they all have their own things, so I'm not gonna force. But I would say it really helped me get out of my comfort zone too, and gave me something to do and to look forward to during the week when there's nothing happening. So I'm more social now, I would say, and more happy. Yes. I'm Yes. gonna before I come to you, I just wanna that strike me now because you said that you are more happy now. Do you want to share? I would love to share. In grade 8, when I first came to New Orleans, I started having panic attacks at school. Or not only at school, but in general. And then in grade 9, I was diagnosed with anxiety and depression. And my father was not really like a big believer on, you know, no, but anxiety and stuff is like it's in your head, you know. It's not a thing. You're fulfilling yourself like it's nothing. But I would have expected that from my grandmother because she's the one who's, you know, supposed to be outside and whatnot. But instead it was my father. And so then my grandma like something woke in her one day and said, yeah, I must maneuver here. I can't let her, you know, not go to school anymore and whatnot. And then like I said last year, there was this time period where I just could not get up for school. It wasn't because I was getting bullied or anything, because that was most of their concerns. Like, is everything okay at school? Are you getting bullied? Is anyone teasing you like that? So I said, it's not that, it's just that I had no motivation, I had no will to get up. And so then my grandma took me to a doctor or psychologist, and then they told me about, they diagnosed me again. And then she said, but it can't keep on happening every year because every year it progressively gets worse. And so then my grandma was like, no, but what do I want to do and what? And so then I started therapy or went to one, didn't help me because it was more for younger kids. So I left that. Then this year I spoke to our social worker at school, Ms. Jacobs, and then she told me she can refer me to a psychologist and all of that, she can help me. And she was also one of the biggest helps to make me become more happy in my life, I would say, because she not only recommended me, but she was also my therapist at some point. She said, you can always come to me, and she would always listen and give me advice. And she spoke to my grandma about it, and my grandma said, okay, she's going to the social worker at our school, I must do something about it now. So my grandma I went to a doctor, and then he referred me to a psychologist. And now I'm on meds and I'm happier than ever. And now because also I go to Glow, that also something my therapist told me, I have to get out more. So Glow really made me have something to do during the week. And I would say more now I'm much more talkative, as you can see now, and and I'm much more open about it because people who have depression and anxiety would usually, how can I say, Not speak about it. yes, they would rather keep it to themselves, and they would be like, oh, but it's something I can't talk about because people are gonna judge me. Full of excuses. Yes, but it's something actually because when I told people I have these, they would have never expected it from me because I am usually happy chappy and I'm talkative and I'm on the go, but
depression isn't always something to be, oh, I'm sad, oh, I'm in dark rooms all day. It's something you would not notice sometimes. Or I was one of those cases. So I would say Glow also made me, like I said, open up more. Like I would talk there much more often. So, And I'm glad you touched on that because we have the tendency to think that depression, anxiety needs to look a certain way. yeah. And it doesn't necessarily look a certain way. You can be the happiest person ever, you can be the most successful person, and then you struggle with your mental health. And I'm glad that I didn't think the conversation will go into that route, but having a school going young girl that's currently going through mental health challenges and that's speaking up. There's a lot of young girls, young boys as well, that's going through the same thing, but they don't know who do I speak to, where do I go to. And you might mention, because we have the tendency to think that the education department, they wait long for the social worker and there's only one social worker, and that is the reality, unfortunately. But when they do get you, you will get the best service, they will assist you. And I said earlier, I'm a firm believer of having one person that you can trust, right? You don't need, it took your grandma to believe in you, to seek the necessary help. There will always be someone when it comes mental health. It's not something that we speak openly about. Want die mense moet nie weet nie. Niemand het nodig om te weet waar jy gaan en hoe jy sukkel en goed. So you just put on a brave face and then you continue. Totdat jou iewers gaan inhaal. And now you're sitting here and you're sharing your journey, that you've received help and you're currently in a much better place. And you also mentioned the medication. It's okay to be on medication. And it's also okay to go to therapy as well, because it goes hand in hand. And not for you to decide, I'm now better, I'm not going to continue with the process anymore. And I'm glad you're speaking up. I'm glad you are speaking up today, because I can only hope there's a young lady that's going to listen to the podcast that might go through the same thing that you have gone through, that will reach out and say, listen, I need a little bit of help. Yes, ma'am. So when I started Glow, I started not knowing what I'm getting myself into. So I saw people who looked pretty the year before. I think they went on an outing, and I was like, okay, these are our school's girls, so this must be something that happened at school. And then I reached out and I asked about it, and then they did not tell me what I'm getting myself into, like what exactly is going on in the Glow. But when I got in there, it was actually something I never thought I needed, but I did need, because it's a thing of you interact with other girls. People come from different circumstances. So some girls do speak up about it, some don't. And I'm one of the people who actually does not speak. I think the teachers are also surprised to see me speak here. It's a thing of, but it helped me in a way of you hear what someone, or the people who come to speak to us, they tell us what they've been through. You hear what someone else has been through, and then you look at your situation and you're like, maybe it's not that bad, or you kind of appreciate where you are at the moment. They also help you because sometimes it's someone who's facing the same thing that you're facing, and it helps you go through your own issues. And it helped me in a way of I focus more on myself now, I would say, because most of the time before I was in Glow, before I was in Glow, I would say I would be a person who I wanted everyone else around me to be happy, and I would not focus on how to make me happy. Let's say my family, for example. It was a thing of I never spoke up when something was wrong with me, but now it's a thing of when I am also not feeling good about something, I'll tell them that I actually don't like this, and then I don't like making I don't want them to always be the ones who I'm sacrificing something for, but also focus on me. But it's not always on that, it's just me helping my mental health, and me speaking up for myself, and me actually looking out for myself. And
one thing that I also spoke about was spirituality. Like my relationship with God has really grown ever since I started with Glow. Because I know when I'm not feeling well, when I'm down, I can just open my Bible, which I also got from school, by the way. And it's very nice, especially when you're drained, because school can also be draining. I'm not a person who goes out a lot or who's always out there or speaks a lot. School is one thing that has me drained. So when I'm not feeling well, I just know that my Bible is there and sometimes refer to what we did in the sessions, and that helps me a lot. That's how I've gone Glow since I've started. Thank you, ma'am. Akila. Okay. Like I said, no, I was a very shy person. Was baie skaam. Ookie baie uitgegaan nie. As hulle vir my uitnodig, sê ek gaan kom, ek gaan kom. 10 jaar, 2 jaar later, hulle wag nog altyd. My naggies wag nou nog vir my om na hulle toe te kom. Ek sê net aan mekaar, ja, die 27ste, die naweek. Maar net met sekere naggies gaan ek. Hy's een is my auntie, maar ons is een ouderdom, nou was sy wel nie weet sy is my auntie nie. Nou as sy vir my sê, ons gaan miskien nou Saterdag McDonald's toe, dan gaan ek sê, nee, gaan saam, dan gaan ek my saam. Maar as my ander nog my gaan sê, nee. En ek is like, ook baie, ek is baie close met my pa se familie nie, maar ek en my pa is baie close. Ek is meer vir my ma se familie, meer vir hulle. Ek communicate nie met my pa se familie nie. Soos in die begin van die jaar, laas jaar die tyd. Toe het ons 'n stiefte gehad van my pa se familie. Nou, in my ma se familie eerste. Nou my ma se broer, so vriend het altyd gesê, nee, ek is steek, ek huil nie so man nie en so. En toe het dit so gekom. Ek was baie om my ma se broer en goed. Nou, hy was soos my pa gewees. As my pa like Pretoria toe gegaan het of so, hy was my pa gewees. En so, nou, hy was baie oor hom. Toe hy sterf, toe kan ek het nie in theorie. Toen is my ma vir my, like, ek het nie baie gepraat nie. Ek was net in my kamer, ek kom nie uit my kamer uit nie. En so, ek het stadig maar seker begin weer om uit te kom en goed, maar ek wil ook nie nou, ek is nie baie buite nie, ek is meer in my kamer as my ma. My ma sien nie vir my baie nie, ek is net in my kamer. Hulle sal my nou net sien as ek kon eet op badkamer toe gaan. So, hulle sien nie vir my baie nie. Hy was in laas jaar begin die tyd. Einde van die jaar was ek ook nog steeds so, maar ek het Glow begin join. Nou praat ek ook baie met my ma. My ma raak al moeg van my. So hy was Saterdag aan. Nou is ek die altyd gelê my kamer altyd. Kom ek uit. Nou is vir my ma voor die TV. Nou het ek altyd ek kan my ma, mami, ja, so gaan my mami so. Ja, altyd ek blaaf haar. Toe het ek het langs by my gesit. Nou sê ek kyk ook die TV en ek is meer op 'n foon. Wat ook nie baie goed is hier. Maar jy sê so self is goed dit, hè? Maar ja. Toe sit ek voor die TV saam met my ma en ek praat saam met my ma en ek begin lag net van, ek weet nie hoekom ek is net so, ek het begin lag vir my ma. Van niks, my ma kyk vir my dan lag ek. Ek kyk my pa vir my dan lag ek. Ja, altyd soos een wat die alright is sie. So swing nog sat by my ma. Teen my ma. Ek kan nie slaap. Nou ek wil nie, as hulle vir my sê, het nog alleen slaap, dan sê ek nie, ek het ek streed af. So, ek, like, Glow is regtig something good for us as young girls. So ek het die woorde om vir Glow te beskryf. Is iets goed vir jong meisies. Iets baie goed vir ek nou myself. Nou ek het, like, eerste sessie, toe was ek, nee man. My niggie het vir my gesê, ek moet gaan try van sy was haar. Toe het ek gegaan, eerste sessie, hy was van die teenage pregnancy, die sessie, hy was die eerste sessie. Ek het net so gesit,
ja, ek vat dit goed in, maar ek gaan nie koop toe nie, ek gaan in by die een hoor en uit by die ander hoor. So, en die next woensdag het ek weer gegaan, maar stadig maar seker het ek begin, like, ek voel as jy moet, ek moet daar wees vir jou, omdat sy gesê het, ek moet daar wees. Ek voel net, ek moet by jou wees. Dat ek raak kwaad as my pa vir my sê, nee, maar, soos as my pa maandag week, dan moes hy moet nou vir my kom haal, en dan weer week toe gaan. En raak ek kwaad as hy vir my sê, ek kan nie. As ek nie dit, maar as jy moet, ek gee nie om die dan ek nou gauw nie wil toe loop, ek sal loop, maar ek wou by Glow wees. Glow is een moed vir my self, van die, verstaan nie, ek groei in Glow. Ek is besig om te groei, te verander. Dan kom alles emosie mense, met die grootste smiles is mense wat sy hart baie seer is, en goed. Wat die baie praat, ek is een van die mense wat die baie praat. Ek praat oor my gevoelens hier, en ek was altyd soos, ek moet nie wereld, like, I have to make you satisfied. As jy gaan nie oor my nie, het gaan oor jou, het sy gelukkig hou, of aanvaard sy vir my so, maar ek is nie meer so nie, as ek bou myself vir my, nie vir ander mense om vir my te sê, om vir my te, nie vir my te aanvaard, maar like, julle verstaan en wat, waar ek het probeer sê. Ja. En ek dink dis die beauty van die program, dat jy jouself vind, van ek hoor, allemaal van julle, beweeg in dieselfde rigting, en waar jy sê, I've been this, but I'm now this person. Waar jy jouself leer ken, waar jouself, dit is, ek glo aan, dis 'n journey waarop jy self gaan, om jouself te discover. Maar het is belangrijk om te weet wie en wat is ek. Because if you don't know who you are, dan gaan dinge nie in plek aanval vir jou nie. So ons moet weet wie ek is. Want ons die geneigdheid, as iemand vir jou vra, wie is ek, gaan ek sê sy nou by my hier. And that's not the question. Jy moet weet precies wie en wat jy is, wat jy wil hê in die lewe, waarvoor jy staan, jou waardes en jou normes. Dit is wat die mens wil hê. En wat ek ook by jou hoor, Akira, is dat jy sê 'n prater hè, maar somehow along the way, want as jy nou vir jou pa kan sê, is 'n moed dat ek aan moet wees, dan het jy geleer om te kommunikeer, om jouself te voice, en is ultimately wat juffrou vroeër ook gesê het, is dat daar 'n stem gegee word. You're speaking on behalf of those that does not have a voice. Maar dat die dames binne die program ook leer wat dit is om hulle stem te gebruik, vir wat hulle weet, wat is reg en wat hulle nodig het. Because you also said that you didn't really know what you're going to do there and what to expect when you go for the first time. And sometimes you just need to do something and find out, is this for me? Is it not for me? What is there that I can take from the program? Because it's also a fact that not every session is for you. But I'm a firm believer of just take the one thing within the session. There's always something, het maak nie saak waaroor 'n sessie gaan nie. Daar's altyd iets wat jy vir jou of jouself kan vat, of vir iemand anders daar buite kan gee. When you speak to the cousin, you speak to your nieces, you speak to whoever, your mom, your dad, share something, because that person might just need that specific thing on that day. Wat ek vir julle wil vra ook is, you are in a school community. So baie kinders rondom julle. Wat dink julle, wat is die impak van die Glow program op New Orleans sekondêr? What is the impact? What difference has the Glow program made on the school? Kinders praat mos met mekaar. Ek wil regtig nou al gaan nie. Ek is nog hier, and that's okay. We also need to understand that it's okay if I'm not ready yet. Because it might not be my season. Die saadjie is klaar geplant. Ons het nog baie gepraat van die saad wat geplant is. En het kan dieselfde principle wees. Waar ek hoor van die Glow girls. Ek sien die girls, ek sien hulle opdres 1 keer 'n jaar. We know about that, but I'm too scared to go because, soos hy gesê, ek het die grootste glimlag. Maar agter hy glimlag is daar baie seer. En sommige keer wil mense hê mense moet weet wat in jou hart aangaan nie. But sometimes we do just need that. So wat is van die goedjies wat julle nou gehoor het op die skool, wat julle maatjies of julle peers sê, wat doen hierdie program? I would say,
firstly, I want to join in grade 8 already when I heard about it. But then somehow I didn't end up there. And grade 9 or so, wanted to join, forgot about it. Last year, I think I scanned the thing in the bathroom one time. Then I didn't join again. But then this year I was like, okay, I'm gonna go. Because grandma said get out of the house a bit, go. Gaan net. So then I would say the impact it has, most people I would definitely say wants the badge. They want the badge. I was one of those people in the So beginning. jy het gegaan vir die badge. I went But you only get the badge if you have 80 to 100% Yes. attendance. Right? And we made that exception. If you are not attending those sessions, you are not going to join. Because at the end of the day, hulle betaal mos maar nou vir hulle self aan die einde van die dag. So voor ek nou net vir hulle die res wil gee is dat dis 'n gratitude jar. So every, let's say, as ons na die 9de Mei is, sal ons gewoonlik net so 'n gratitude ceremonie het. Cupcakes, add-ons, games. En dan het ek ook vir die meisies gevra dat skryf hier op 'n papiertjie neer wat beteken glow vir jou. En dit is hoe die jar. Kan ons enetjie trek juffrou? Yes. Kom ons trek enetjie dan kyk ons gou wat die girls vir ons sê daar. You can even buy it. It's like I'm going to say What the Glow Girls has made me grateful for so far this year is making me realize who I am, who I really am. It has helped me a little, grow a little spiritually. Ek gaan nie 'n naam lees nie, né? Ja, so. Ek gaan nog so twee keer lees. Glow for me means inspiring and empowering girls to become the better versions of themselves. I'm grateful for Miss Paulse and her charismatic self, very selfless woman full of love and God's grace. You can see God through a smile and presence as a whole. Very grateful for her. I'm grateful for God's hand upon my life. I'm grateful for God's sent people and chosen family. I'm grateful for Glow and the impact it has on my life. Ek is seker juffrou hulle het dit nog nie gelees nie. So ek hoor 'n ekko kom van die ander twee opvoeders af. En dit is soms lekker om te lees en te weet wat julle ook sê. Wat die program vir julle beteken. Because they don't always know what you guys are going through. What you struggle with. And an exercise like that might seem ag is maar net 'n blaadjie man. But it gives them a view of what you guys see, how you feel, how you view the program. Because this is not just something. Like jy vir myself gesê het, dis ou Glow ministry. ja, en dis presies wat dit is absolute ministry. Daar was nou geraak aan juffrou. So ek wil net vir julle vra ook, because there's mentorship involved. Julle word geguide, julle word advice gegee. Buite die set program wat gevolg word, you know you can go to Juffrou Michelle, you can go to Juffrou Clarissa, you can go to Juffrou Paulse, and you can just go and just be within the moment, right? The relationship between you, the role that they played or have played in your life. Let's just quickly chat about that. Now I need for you to forget about everyone around you, because I need to hear your heart here. The impact of the teachers at Glow. The teachers at Glow, I would say, first of all, they sacrifice a lot for this program, as for us girls, to make sure we are comfortable, to make sure we can create a safe space for ourselves within the Glow. And for them to do that, it means that they're very selfless women, which we do witness quite a lot, that they are very selfless, and they actually nurture our hearts more than they actually nurture what even the vision of starting Glow is a selfless
thing that ma'am thought about because she was thinking of other girls who might be in difficult situations. And I feel like them being like this is also I would say a person. It's like a person who's offering something to God. They might not see it as that they're offering something, but they are actually offering, because them helping us means that they've offered themselves or what they do to us, and it actually helps us. And that means that it's selfless. It's their selflessness that has contributed in this. So they might not see it now, but we actually appreciate them, I would say. I actually very much appreciate the teachers that Glow, because even if they might not see what they're doing, but it actually creates a big impact in our lives, and it helps us a lot, them being there for us and them being there for us to speak any time of the day. Because I know Miss Michelle can go to her anytime, can go to her for anything. She will advise you about anything, about your personal life, about God, about anything, and they're always available for us, which I feel like is it's a selfless act of them, and I appreciate that so much, for them to be always there for us at times. Thank you so much. If you have one thing to say to a young girl out there, I'm going to give this opportunity to you. If you can say anything that might be significant to a young girl your age, what would it be? What advice would you give? I know that Mars posted in the group for May was Mental Health Awareness Month, and I made a TikTok like the same thing I told you. I couldn't get a bit, and the thing I said there was, if you think that you are too broken or too far gone into whatever you are going through, you are not. Speak up, get the help you have or you are offered. Please get the help, because it helped me and it will definitely help you at the end of the day. It won't be immediate, you won't see improvements immediately, but along the line, along the journey, you will definitely see it. So my advice is, please speak up. Tell someone. Tell your mother, tell your father, tell your grandma, tell your guardian, tell anyone. But please tell someone. Ons gekom aan die einde van nog 'n episode van Coffee Crisis and Conversations. Ons het vandag pragtige jong dames gehad wat se harte vol is. Wat daar is vir die saak. Ons kan net hoop dat hierdie inisiatief sal voortgaan en suksesvol sal wees, en dat jong dames hulle plekke in gemeenskappe vind en hulle stemme vind om voort te gaan en te ontwikkel en ander dames daar buite te empower. Baie dankie.